Hoe kan ek 'n besigheid begin as ek sukkel om bemarking te doen vir myself? So daai som klop mos nie. Ja, jy dink dalk jou som klop nie, maar as jy dan vir jou besigheid kan begin aanlyn, dan kan jou som klop. Ek het vir lank vir myself gewerk, van tuine tot honde, van huise oppas en van hierdie goed doen ek nog steeds. Ek het nog my side hustle aangeskaf, waar ek nie meer hoef te droom oor die toekoms nie. Dis nou 'n realiteit. Ek kan nou actually vir 'n slag werk aan my toekoms en ek kan my toekoms waarmaak. Ja, gaan nie oor nou gebeur nie. En ek self is nie goed in bemarking nie. Ek kan nie hierdie klas van video's gemaak het nie. As ek kyk waar ek 10 maande terug was en waar ek nou staan, ja, it's a difference, darling. It's a difference. As jy reg is om 'n bietjie uit jou comfort zone uit te kom en nie te worry oor daai bemarkingsdeel nie, want ons gaan vir jou leer stap vir stap, net 'n done for you. Comment vir my onder "done for you". Ek gaan jou presies wys wat het ek in die afgelope 10, 11, 10 maande gedoen. En jy kan dit ook doen. Jy kan dit ewe nog beter doen, want ek gaan vir jou mooi uitwys my foute wat ek gemaak het, sodat jy nie ook daai foute maak nie.